Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam SSL. Ons is aan die einde van ons tweede kwartaal, drie kosmiese boodskappe, en ons kyk na ons laaste les vir die kwartaal, les 13, verlig deur God se heerlikheid, vir 17 tot 23 Junie. Ons gee teksvers vir die week vind ons in Openbaring 18 vers 1. En na hierdie dinge het ek engel sien neerdaal uit die hemel met groot mag, en die aarde is verlig deur sy heerlikheid. Openbaring 18 vers 1. Ek lees weer. En na hierdie dinge het ek die engel sien neerdaal uit die hemel met groot mag, en die aarde is verlig deur sy heerlikheid. Openbaring 18 vers 1. Kom ons open met gebed. Dis weer 'n voorreg, Here, om saam te kom, u woord open en daaruit te leer. Soos u beloof, waar twee of meer in die naam vergader, daar's u teenwoordig. Spreek dan asseblief tot ons harte, openbaar u woord in ons. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle saam ons inskakel vir vandag se les. Ons is vandag by Dinsdag 20 Junie, die hervorming duur voort. In die laaste dae het God 'n groep eindtyd volgelinge wat soos die hervormers van oud die Bybel as hulle enigste bloudruk van waarheid beskou. Christus as hul enigste bron van verlossing, die Heilige Gees as hulle enigste bron van krag en die wederkoms van Christus die vervulling van hulle verwagtinge beskou. Waarhede wat al so lank deur die donkerte van dwaalleer en tradisie verberg is, wat die ware Bybelse Sabbat insluit, sal deur hierdie eindtyd volgelinge net voor die wederkoms van Christus aan die wêreld verkondig word. Hierdie drie engele boodskap wat deur die eindtydbeweging aan die wêreld verkondig word, sê die werk voort waar die hervormers begin het. Die groot profesie van hierdie laaste boek in die Bybel onthul 'n goddelike beweging wat voortgespruit het uit 'n groot teleurstelling, ten einde God se finale boodskap aan die mensdom te verkondig. Openbaring 14 beskryf 'n wêreldwye kerk wat die ewige evangelie na die uithoeke van die wêreld toe vat. En by hierdie drie engele sluit 'n vierde engel aan in Openbaring 18. En hierdie engel gee krag aan die drie engele se boodskap. Ons lees in Openbaring 18 vers 1 wat sê en die aarde is verlig deur sy heerlikheid. Hoofstuk 18 van Openbaring fokus op die finale oorwinning van die evangelie. Die les vra ons om kyk na Openbaring 18 vers 1 en dan vra dit, let op Johannes se beskrywing van hierdie engel. Watter drie eienskappe bring hy na vore? En dan vra ons moet ook kyk na Habakuk 2 vers 14. Openbaring 18 vers 1 lees, en na hierdie dinge het ek die engel sien neerdal uit die hemel met groot mag en die aarde is verlig deur sy heerlikheid. Habakuk 2 vers 14 lees, want die aarde sal vol word met die kennis van die heerlikheid van die Here soos die water die seebodem bedek. Hierdie engel kom vanuit God se troonkamer, die hemelse tempel. Hy kom vanuit die glorieryke teenwoordigheid van God met 'n opdrag om God se laaste boodskap van genade aan die aardbewoners te bring en die wêreld te waarsku teen die komende krisis. Die teks sê dat hierdie engel met groot mag neerdal en die koin Griekse woord Exousia word hier gebruik. En is hier dieselfde woord wat gebruik word waar Jesus in Matteus 10 vers 1 sê, en hy het sy 12 disciples na hom geroep en aan hulle mag gegee. Hier is daai woord Exousia. Oor die onreine geeste om hulle uit te dryf en om elke siekte en elke kwaal te genees. So die kinders van God word met goddelike mag gestuur om uiteindelik in hierdie stryd tussen goed en kwaad te triomfeer. In Matteus 28 vers 18 en 19 stuur hy hulle weer eens uit, maar die keer met alle mag in die hemel en op aarde, om uit te gaan en disippels van al die nasies te maak. Ons vraag aan die einde van die dag, hoe het die eindtyd kwessies, wat inderdaad ook sigself daagliks in ons lewens afspeel, met gesag te maak? Wie se gesag volg ons in werklikheid? God se, ons eie, ander mense se,
of die van die entiteit wat als die dier uitgebeeld wordt? Wie se gezag volg jij op die oomblik? Kom ons bid. Hemelse Vader, help ons alsjeblieft om nie misleid te wees door al die valse leerstellings van die dier wat uit die water uitkom nie. Help ons hier asseblief om nie door sy beeld weg van die waarheid afgetrek te word nie. Help ons hier asseblief om in die waarheid te bly. Help ons hier asseblief om die woord reg te sny, reg te verstaan. Gee ons die krag hier asseblief om lig te wees in hierdie donker wereld van leens en valse leerstellings. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ingeskakel is vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryk te seën.